My vriende, wees gegroet in die naam van Jesus Christus. Ek het sopas na 'n video gekyk wat my geweldig opgewonde gemaak het. Ek sit nou hier in my binnekamer en wonder waarom ek na hierdie tipe van video gekyk het, terwyl ek met God besig moes wees. Wel, laat ek die vraag self antwoord. Die Heilige Gees wou dat ek hierna kyk en die boodskap moes kry. En wat ek nou met julle wil deel, is maar net die volgende: hierdie video gee geen plek vir politiek nie. Dit wys eender hoe God tans besig is met ons mense in Suid-Afrika. Ek sien en hoor van die mooi dinge wat in ons land aan die gang is. En hierdie mooi dinge sien ek gebeur onder al die verskillende rassegroepe in ons land. Mense uit alle rassegroepe kom na vore in 'n podcast en hulle is bewus of onbewus daarvan dat God self hulle na hierdie platforms bring. Hierdie mense kom nie en verdedig negatiewe dinge van die verlede nie, maar kom na vore met baie positiewe voorstelle van hoe ons mekaar kan vind. My gees vertel my vanoggend dat dit God is wat besig is om hartsveranderinge in mense te doen. Kom ons werk saam met hierdie mense om veranderinge te laat gebeur. Vriende, ons bly nie verniet in hierdie mooi land met al sy pragtige mense nie. Luister mooi na God se stem wanneer hy jou roep om jou deel te bring om almal in hierdie land bymekaar te bring. Dankie Ernst en Peniel. Van Casper.